Goeiedag, is Lucas Swart. Vanmôre gaan ons gou 'n bietjie gesels oor Afrika tekens. Dit is vandag die 9de Januarie 2020 en dis nou 5:30. Die rede hoekom ek met julle wil gesels oor Afrika tekens is omdat baie disinformasie rondom die goed versprei word. Afrika tekens staan eintlik bekend as kriptografie. Nou, kriptografie is 'n gekodeerde boodskap wat volgens 'n spesifieke resep ontrafel kan word. En 'n mens het van kriptografie geleer tydens die Tweede Wêreldoorlog, waar die vyand mekaar se kodes ontrafel het. In Afrika is daar 'n besondere kommunikasiesisteem wat met klippe, stokke, takke en blare geskryf word, en graffiti en tromme, wat ook as kriptografie bekend staan. En AXKA doen al meer as 30 jaar navorsing in kriptografie. Dit het oorspronklik my navorsing het begin in die weermag. Daar was 'n basiese kennis van kriptografie in die weermag, baie basies. En ons het baie groot deurbrake gemaak. En nadat ek uit die weermag uit is, verder gegaan met die navorsing en ons hou nooit op leer nie. Die probleem wat ek het met hierdie pseudo kriptografie operateurs, dit is nou mense wat maak asof hulle spesialiste is. Ons noem hulle ook die go-to persons. Hulle wil baie graag gehoor word in hulle gemeenskap en in die wêreld, en hulle sal enige nonsens vertel om 'n bietjie erkenning te kry. Daar is 'n paar van hulle wat ons geïdentifiseer het, en hoe jy hulle gaan herken, dit gaan die punt wees. Hoe gaan jy weet wat hy lieg vir jou, wat hy praat die waarheid? En baie mense sal net 'n foto neem, of hulle sal selfs goed bou en vir ons foto stuur en vra wat beteken dit om te bewys dat ons nie altyd uit een mond uit praat nie, maar ons kan nie uit een mond uit praat nie, want nie almal is kenners op hierdie gebied nie. Die eerste ouetjie wat ons uitgehaal het, was François Higu van Ottosdal. Nou, hulle is almal teeblaarlesers. Nou, teeblaarlesers, in die ou tyd het ons nie teesakkies gekry en dan was tee getrek in 'n ou keteltjie, en dan het hulle by teepartytjies het hulle dan vir almal tee gegee, maar dan het daar altyd van die klein blaartjies deurgesyfer deur die siffie. En wanneer jy nou klaar gedrink het, dan gee jy nou jou koppie met die blaartjies wat oorgebly het vir die ou tannie, en dan kyk sy, en deur die gesprekke van hierdie partytjie het sy nou klomp inligting van almal gekry, en dan kyk sy binne in hierdie bekertjie na die blaartjies hoe dit lê, en dan vertel sy jou fortuin. Die gypsies doen dieselfde. Jy kry hulle by sirkusse en by skoue waar hulle in tentjies of in karavane sit, en hulle sal vir jou ook 'n klomp subtiele vragies vra, en dan op einde van die dag dan vertel hulle jou fortuin en vertel vir jou hoe gaan jou man lyk, wat jy gaan trou en wat. Nou, die pseudo-kriptografie operateurs doen presies dieselfde. Klein Higu of François Higu is nou nie so subtiel nie. Hy vra sommer direk vir jou presies alles wat jy wil hê. Gaan nou vir jou 'n voorbeeld gee. Sê 'n bietjie vir my, wat is in die omgewing? Wat is daar rondom? Hoe ver van die pad af? Hoe ver van 'n huis af? Is daar beeste? Is daar skape? Wat is alles in 'n omgewing? Dis moeilik om net van 'n foto af alles te lees. Jy het 'n bietjie omgewingsagtergrond ook nodig. Laat weet my, is daar enige iets anderster in die nabye omgewing wat snaaks lyk, wat 'n plek het is, iets teen 'n draad, teen 'n boom, 'n sak of wat ook al. Hoeveel mense werk daar of werk vir julle? En hoeveel honde het julle? Hoe is julle sekuriteitstelsel? Is julle ingeskakel by enige buurtwag, by enige observasie ouens wat observeer rondom plaaspatrollies ry? En as ons kyk na Zulu, hy vat nogal 'n draai, en hy klink vreeslik. Hy sê ook, hy is 'n Afrika teken spesialis. Maar wanneer hy nou na die goeters kyk, dan cover hy eintlik al die flanke. En dan sal hy vir sê, dit kan veediefstal wees, dit kan 'n verkrachting wees, dit kan moord wees, en ek weet nie wat hy eintlik bereik nie, maar mense glo nogal wat hy sê, want hy sê vir jou alles wat jy graag wil hoor. Intussentyd weet hy regtig niks. As ek kyk na die hoeveelheid klippe, dit maak nie vir my sin nie. As ek sien na een klip lyk baie swart, so swart is gewoonlik 'n teken van veediefstal. Die vierhoek wat hulle om die klippe getrek het, dit beteken in 'n kamp. Die vee ek is nie
daar moet ander tekens wees, want ek gryp hier na almose, want ek het nie al die feite hier agter mekaar nie. Die vee kan dat daar weerstand is, maar die vee, dis nie waarvoor die vee staan nie. Die rooi kan dat daar weerstand is, maar dit kan die aantoon waar hulle moet ingaan, waar hulle moet die drade sny of wat ook al. Daar's tekens wat ek mis hierso. Dis hoekom ek nie weet eintlik wat daar aangaan nie. Maar vee gaan hulle steel, want daar's niemand daar. Is daar 'n woning op die plaas? Dit kan 'n diefstal ook wees. Hulle kan die plek plunder in die hoop om wapens en ammunisie te kry. Dit is vir my baie sleg om hierdie manne se name so uit te lig. Daar's nog mense, maar ek dink ons begin eers met hierdie twee. François Hierdie, ons het hom 2 keer uitgenooi om gratis 'n Afrika kursus te kom bywoon wat hy geweier het. En sy agendas is duister, want hy trek sy inligting van die internet af, van die American Hobo Science, waar hy dan nou inligting kry waarmee hy eintlik tegnies vir jou lieg. Zulu Martin Potgieter, hy is volgens my net, hy vertel die mense dat hy my baie lank ken, dat hy baie lank saam met my gewerk het. Ek ken hom glad nie. Hy sê dat hy die kursus by Liegstories gedoen het. Wel, dit was nie eintlik veel van 'n kursus, dit was meer 'n seminaar oor landelike beveiliging en kriptografie was 'n baie klein stukkie daarvan wat eintlik baie oppervlakkig was. Ek sal glad nie glo wat Martin vir my sê nie. Daar's 'n ou wat 'n rooi lap in die veld gekry het, daar by Dendron. Martin daal vroeg gesê dit beteken moord. Dis die veldwagter, die beeswagter se eie rooi vlag wat daar opgehang is. En die nale wat hy net rooi vlag gesit het, vertel dat hy kyk na die beeste en hy gaan nie laat ander mense die beeste steel nie. So dit wat die waarheid is en dit wat Martin gesê het was totaal en al ook verkeerd soos al sy ander goed wat hy gee. Hy is glad nie 'n spesialis nie. En ek daag enige ou wat sê dat hy 'n kriptografie spesialis is om saam met ons 'n reeks te kom doen waar hy dan vir ons vertel wat daar aangaan en dan moet hy ook vir ons die datums en tyd uitwerk vir wanneer die misdade beplan word. Volgende ding is wat baie belangrik is. 'n Afrika spesialis mag nie vir jou vra wat by jou aangaan nie. Wanneer jy hom wil vertel of agtergrondkennis gee, moet hy jou stil maak. Hy moet vir jou vertel wat by jou aangaan. Jy moet nie vir hom vertel hoe die dinge by jou lyk en wat by jou aangaan nie. En dit is waarom ons nie die betekenisse van tekens sommer in die openbaar beskikbaar stel nie, want daardeur doen ons 2 goed. Ons bemagtig hierdie bullshitters in die veld, wat ons naam op die einde van die dag diskrediteer. En ons laat dit glad nie toe nie. Daar is 'n manier hoe jy dit kan leer, en die enigste plek buite die misdaadsisteem is Afrika. Die enigste plek in die wêreld buite die misdaadsisteem is om hierdie goed, die kennis van kriptografie op te doen by Afrika. Wanneer jy deel word en lid word van Afrika, kry jy ook die ondersteuning van Afrika en baie groter ondersteuning as wat jy dink rondom die afweer van plaasaanvalle, huisrowe, gewapende rowe. So asseblief mense in die toekoms, haal hierdie ouens uit vir wie hulle is regtig nie spesialiste nie, en ek daag hulle enige tyd uit om saam met ons te kom, want ons het die bewyse dat ons 100% akkuraat is met dit wat ons doen. Ons vang nie mense nie, ons keer aanvalle dat dit gebeur. Wanneer ek hulle vang, moet ek in die hof gaan staan en ons mors eenvoudig nie ons tyd in die hof nie. Ons is elke maand by 'n hele paar aanvalle reg deur die land betrokke wat ons afweer en baie suksesvol ook. Ek hoop dat ek 'n bietjie 'n lig gewerp het op hierdie inligting. Jammer dat ek hierdie ouens se name moes uitlig, maar hulle is besig om julle te mislei en hulle is besig om ons te diskrediteer. Baie dankie.